Julle. Vandag gaan ek hierdie enetjie maak. Gnarly peanut chicken. Goed, so dis weer tyd dat daar iets in my kombuis moet gnarly wees en ek dink dit moet die hoender wees hierdie keer. Ek wil ook net dankie sê vir almal wat vir my feedback gee, terugvoer gee op my video's. Ek waardeer dit baie en daar het baie terugvoer gekom en gesê hulle soek bietjie meer kos, dat hulle kan sien wat in die kosgedeeltes aangaan. So ek gaan probeer om minder van hierdie smak te wys en bietjie meer van die gebak. Minder smak en meer gebak. En dit kom daarop neer, minder tos en bietjie meer kos. So byt vas julle, julle gaan bietjie meer my hande sien as die ou gesiggietjie. Besef vir een of ander rede gaan hierdie video vir my nogal redelik moeilik wees, want ek hou daarvan om te praat terwyl ek julle in die oë kyk. So ek gaan vir julle vinnige overview gee van hierdie resep en dan moet julle maar kyk of julle my handgebare kan volg. Jy moet jou hoenderborsies skoor, so 'n lekker harlekyn patroontjie maak en dan moet jy jou lemmetjiesap, jou garlic, jou knoffel en jou peanut butter moet jy dan saam meng en dan dit kom eventually op die hoender. So kom ons kyk of julle kan volg. Lekker, lekker drel. Right, so nou skoor ons die hoender, my harlekyn patroontjie. Oh, oh, sny ek al hele hoender nek af. Hierdie kant. Dis hy. En dan moet jy hom onderste bo. Bah! Jy moet hom so gaan braai. Ok, nou gaan ek bietjie zest rasper vir die hoender. En dan gaan die lemmetjiesap en die peanut butter en dan ook moet ek knoffel rasper. Dit moet 'n spoonable consistency wees. Dink julle hierdie bakkie kots van my is spoonable? Ek dink so. So nou gaan ek dit op my hoendertjie skep aan die scorched kant en dit in die oond sit. Ek moet my hoender op my grill sit. Onder my grill sit vir 5 minute. Goed, en nou vir die test van alle tests, die toetse van alle toetse, die happy toets.